Ons kyk na die Gauteng Departement van Onderwys se voorbereidende eksamen 2016. Ek kyk na die tweede wiskunde vraestel. Hierdie is die meetkundevraag, vraag 9. Hulle gee 'n hoek X en hulle vra 5 ander hoeke wat ook X is. Kom ons merk eers aan ons skets. Daardie is hoek tussen raaklyn en koord. En onthou, hierdie is nou die koord, so hy gaan definitief gelyk wees aan B2. Verder het ons ewewydige lyne. Kom ons soek ooreenkomstige hoeke. Daar is ons ooreenkomstige hoeke. Dan het ons 'n gelykbenige driehoek BDC. So daai hoek B2 gaan gelyk wees aan C2. As ons nou met C2 met die ewewydige lyne kyk, kan ons verwisselende binnehoeke kry. Daar is dus nog 'n hoek en nou het ons 'n buitehoek van 'n koordevierhoek. So daar is die ander hoek wat ook X is. Nou moet mens dit net alles gaan neerskryf. Ons het begin met B2. So ons sê B2 is X. Ons rede is hoek tussen raaklyn en koord. Mens kan blykbaar ook net sê raaklyn koordstelling. Die volgende hoek wat ons gekry het was hoek A. Dit is ooreenkomstige hoeke. En onthou, as jy ooreenkomstige hoeke gebruik, moet jy sê watter lyne ewewydig is. AE ewewydig aan CD. Die derde een wat ons gekry het, nadat ons vir B2 gekry het, was C2. Dis 'n gelykbenige driehoek, maar hulle hou nie van daai rede nie. 'n Mens moet sê hoeke teenoor gelyke sye. Onthou dit asseblief voor. Hoeke teenoor gelyke sye. En toe het ons van C2 na B1 gegaan. B1, dit was verwisselende hoeke. Weereens, omdat ons ewewydige lyne gebruik, sê by watter lyne is ewewydig. En in die laaste plek het ons die koorde vierhoek gebruik en ons het gesê hoek D is ook X. En dit was buitehoek koorde vierhoek.